As ons dink aan Jesus en dit wat hy alles hier op aarde gedoen het, hoe hy tussen mense beweeg het, mense aangeraak het, stuur hy vir my en vir jou uit om dieselfde te doen. Vraag wat ek vandag wil vra is, waar dink jy speel die Jesus story af? Waar dink jy maak Jesus nog steeds vandag 'n impak in mense se lewens? Baie sal sê, ja, in die kerk. Dis hoekom ons kerk toe gaan. In 'n mate ja, maar ek dink nie, dis die plek waar hy die meeste impak maak. Ek dink die meeste impak wat hy maak, is jy buite die kerk. Daar waar mense om die nodigste het. Mense soekend is. En eindelijk op soek is na God. So, Jesus toe hy op aarde was, was hy meeste van die tyd in die straat en nie in die kerkie. En een dag gaan eet hy by 'n tollenaar en die mense blameer hom, veroordeel hom, want hoe kan hy dan op hy sondaars gaan eet? Weet hy nie wie hy is hy? En Jesus antwoord hulle in Lukas 5 vers 32. Ek het nie gekom om mense wat op die regte pad is, tot bekering te roep nie, maar sondaars. Die vraag is, waar speel Jesus story in ons lewens af? Dink jy, dit is net daar, wanneer jy kerk toe gaan op 'n sondag? Of is dit daar, waar jy elke dag beweeg tussen mense, en te doen het met mense. Is dit juist daarna toe waar God ons geroep het, om 'n impak in mense se lewens te maak, juist daar, by jou werk, tussen jou familie, vriende, in die winkel, waar ook al jy jouself bevind nie. Wat jy sien, die Jesus story speel af, tussen armes, gebroken mense, gewone mense soos ek en jy buite die kerk. Jesus story speel ook af tussen my en jou. En dan ook, waar ook al daar mense is, is Jesus ook betrokke. En hy nooi vir my en vir jou om hierdie Jesus story, jy wat bely dat Jesus Christus jou nou is, dat jy jou lewe vir hom afgegee het, nooi hy vir my en vir jou om hierdie Jesus story van verlossing, vergifnis, bevryding, genesing te gaan uitleef daar waar jy jouself bevind. Die vraag is, waar gaan jy Jesus vind? Net daar waar die heiliges is en alles goed gaan? Of juist daar waar nood is en waar mense op soek is? Wees jy dan die Jesus story waar ook al jy beweeg? Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat jy ons uitnooi om Jesus te leef tussen mense. Ja, ook in 'n onperfekte omgewing. Gebruik jy mense soos ek en ander wat gebroken is, wat stikkend is, wat probleme het, om die mooie Jesus story uit te leef, waar ook al ons beweeg. Dankie daarvoor in Jesus naam.